Daar was baie, baie mense en Jesus en hulle was allemaal baie honger. En Jesus het toe vir die disciples gesê dat om te kyk of daar nie enige iemand is wat kos het nie. Toe kom 'n klein seentjie. Toe was daar net 5 broodjies en 2 vissies en daar was nie genoeg om vir al die mense te deel nie. Toe bid Jesus, hy het die broodjies en vissies in helfte gebreek en het vir al die mense gedeel. Toe word die vissies en die broodjies meer en daar het 12 mandjies oorgebly. En toe maak hy 'n wonderwerk. Maatjies, welkom hier by die Storie Ark saam met Tannie Nella. En welkom aan die maatjies daar buite. Vandag gaan ek vir julle die storie vertel wat ons vind in Markus 6 vers 30 tot 44. Watter verhaal dink julle staan daar? Ons lees daar oor die broodjies en die vissies wat Jesus vermenigvuldig het. Onthou julle? Ken julle die verhaal, maatjies? Ja, die broodjies en die vissies. Ek love die story. Hy is my favorite story in Mars. En ek is Maria en Josef, waar Jesus gebeur is, maar hy is ook een van my favorite. Ek is bly om dit te hoor, maar Tannie gaan hom vandag weer vir julle vertel. Die story gaan so. Jesus het op 'n dag in Bethsaida, saam met sy disciples, gegaan en weer die woord verkondig. Hulle het vir die mense geleer van God. En daar, na 'n baie lang dag, was almal honger vir middagete. En die disciples vra toe vir Jesus, kan ons asseblief huis toe gaan? Ons is honger. Was julle al honger na 'n lang oggend gewees en lus vir middagete? Ja. Is julle nou honger? Ja. Ek het net van my nietjies bakkie geëet. Sien so ons almal raak honger. Na die lang dag was almal baie honger. Maar die mense het vir Jesus gevolg. Toe gaan sit hy op 'n heuwel. En toe die disciples nou aanhou vra, hoor hier, ons is honger, ons soek kos. Toe sê hy vir hulle, almal is honger. Gaan soek tussen die mense of daar iemand is wat kos het. Julle, hulle het gesoek en gesoek. Raai wie het toe kos by hom? 'N klein seentjie. 'N klein seentjie. Wat het hy by hom gehad? 5 broodjies en 2 vissies. 5 broodjies en 2 vissies. Baie mooi. Dit lyk meer soos brood en dit lyk meer soos vis. Want dit is klein en dit is groot. Dit is soos byvoorbeeld hier het Tannie Nella dit voorgestel. Daar was 2 vissies en 5 broodjies. Dit is nou nie regtig vissies en broodjies nie. Maar dit is hoe dit gelyk het. Nou dink julle hierdie kos is genoeg vir ons? Nee. Hoekom nie? Want daar was 200 mense en 5 vissies en 2 broodjies. Ja, vir die volk was dit nie genoeg kos nie, want hulle was 5000 mense. Oh my God. Dink julle dat 2 vissies en 5 broodjies gaan genoeg wees vir so baie mense. Nee, dit is net 7. Ja, daar is net 7 goedjies. So net 7 mense kan nie skrante eet. Precies. Elke is julle dit in baie, baie klein stukkies snys en super klein. maar toe doen hy 'n wonderwerk en dit het meer en meer geword. Wat is dit meer en meer geword? Wat het hy gedoen? Hy het? Gebid. Wonderwerk. Ja, Jesus het gebid tot God die Vader en gevra asseblief seën die kos. En die disciples het vir die mense gaan sê, julle moet gaan sit, ons gaan vir julle kos bring. En Jesus het begin om die vissies te breek en die broodjies te breek. En so was daar oor genoeg kos. Kan julle dit glo? En daar het 12 mandjies oorgebly. En daar het 12 mandjies oorgebly.
Dit noem ons 'n wonderwerk. Dis 'n wonderwerk. Maatjies, wat leer ons? Sis net half te gebreek en toe gee dit. Ja, hy het geglo en vertrou dat God gaan voorsien. En net so leer ons dat God sal voorsien. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, baie dankie dat ons altyd op U kan staatmaak, dat U sal voorsien wat ons nodig het. Dankie dat ons vanoggend kon eet en gaan saam met die mense wat minder bevoorreg is as ons. Amen. Maatjies, dankie dat julle vanoggend hier was. Was dit lekker gewees? Ja. Ag, ek is baie bly. Na die tyd gaan ons lekker broodjies en vissies eet. Kom ons sê tata vir die maatjies daar buite. Tot volgende keer.